Goeienaand en welkom by die Weersentrum. As ons vandag op die satellietbeeld kyk, kan ons sien dat die koufront wat ooswaarts beweeg het, is verantwoordelik vir die baie bewolkte en koel toestande, veral oor die suidkus en die ooskus. Daar is 'n spesifieke hoog wat agter daai koue front rig en bring die invloed van vog van die oseaan af en daarom kan ons nog steeds vanmôre ligte reën verwag langs die suidkus, 'n sterk wind veral oor die Oos-Kaap en dan koud en nat toestande in KwaZulu-Natal en heelwat koeler in die Noord-Kaap. Ons kan sien is baie koeler in KwaZulu-Natal met die temperature rondom 20 en ligte reën die heel dag al die pad van Richards Bay tot in Pietermaritzburg bereik net 'n maksimum van 17. Bly koel in die Oos-Kaap met temperature onder 20, veral hier in die westelike dele met Elliot 17 en Port Alfred gedeeltelik bewolk, 'n maksimum van 19. Meer wes het ons die ligte reën al langs die kus tot in Mossel Bay, maksimum van 18 en Beaufort Wes en George albei net 'n maksimum van 16. Ligte reën in die oggend in Kaapstad bereik 'n maksimum van 19 grade. Is ook ligte reën in die binneland van die Wes-Kaap met Vredendal koel bereik net 23, maar sal sonskyn wees. Noord-Kaap kan ons sien dat die temperature daal met meer as 5 grade met Upington 22 en De Aar bereik net 'n maksimum van 18. Weer eens 'n koel oggend in die Vrystaat met minimum temperature onder 10 grade, maar dit sal ook 'n koel dag wees met maksimum temperature rondom 20. Sonskyn in Noordwes met Mahikeng 28 asook vir Zeerust met Rustenburg 29 en Ventersdorp en Potchefstroom 25. Is warm in Limpopo, Musina bereik 'n maksimum van 34 grade en is gedeeltelik bewolk van Phalaborwa tot in Polokwane. Dit is donderstorms in die Laagveld van Mpumalanga met Mbombela maksimum van 27 grade, sonskyn op die Hoëveld met temperature in die middel 20s. Weer eens 'n aangename dag in Gauteng met 'n gemaklike 28 grade in Pretoria, 26 in Johannesburg en 27 in Vereniging. As ons aanbeweeg na Namibië, kan ons sien dat dit is gedeeltelik bewolk langs die kus met temperature in die middel 20s. Walvis Bay bereik 'n maksimum van 24, Windhoek 27 en as ons meer noord beweeg, raak dit baie warm en as ons kyk na die maksimum temperature, is dit Oshakati maksimum van 31 en Grootfontein 29. Windvooruitsigte: ons het weer eens 'n meestal suid tot suidweste wind oor die hele Suid-Afrika, waar ons 'n sterk weste wind het oor Port Elizabeth, windspoed van 50 km/uur. Donderdag bly dit koel en koud oor die hele Suid-Afrika, ligte reën langs die suidkus tot in Richards Bay, donderstorms moontlik in Limpopo en die Laagveld van Mpumalanga. Vrydag kry ons bietjie opwarming, veral langs die Weskus, maar is nou afkoeling in die Hoëveld met donderstorms moontlik in Gauteng. Dis al van my af. Geniet die aand.